ons het so 2 preke oor die God van Abraham, Isaac en Jacob. Nou, hoekom preek jy altyd so uit die Ou Testament uit, Alex? Weet julle dat die Here maak my een nag wakker en hy vra my die vraag: wie sê jy is ek? En ek sê, Here, U is my Abba Vader. U is Jesus my verlosser. U is Heilige Gees my vertrooster. En die Here vra my weer: wie sê jy is ek? En ek sê, U is 'n God vir my wat naby is. Julle ken ons nou, ons mooi Christenies. Jesus, U is die middelaar. U tree in vir my. Heilige Gees, U salwing breek die juk. Die Here sê weer vir my, dis ek is nie. Wie sê jy is ek? En dit kom by my op. Die God van Abraham, ja, Isaac en Jacob. Dit is die identiteit wat ons dan moet kyk oor die volgende 2 Sondae. Wie is hierdie God van Abraham, Isaac en Jacob? Nou, ek wil begin deur om te sê, ons AGS kerk het gister ons 116e bestaansjaar gevier. Nou, ek weet nie, Tannie Michaeline, kan jy nou vandag sê hoe oud is ons gemeente? 113 jaar oud. Oor 2 jaar gaat ons ook 'n party hou. Die sou eintlik 'n Sondag party wees. Gaan iets bysit met die koffie. So 116 jaar oud. Mense het my gevra, hoekom het jy nie al jou eie kerk begin nie? Hoekom is jy in hierdie groot kerk? Toe vir my onderhoude gekom het, het hulle gesê, dis 'n groot skip en wil jy nie op jou eie klein bootjie wees nie? Toe sê ek nee. Dit bring vir my veiligheid. En in die 116 jaar wat die AGS kerk bestaan, kan ons die woord Pinkster koppel aan ons. Daar het ander kerke opgestaan binne dit wat bietjie afgewyk het van dit af. En daarom sal julle sien dat wanneer ons Pinkster hou, dan hooi ek ook 'n gryskop AGS pastoor. That is, his foundation is within the Pentecost. Dit, ek weet nie, jongen, moet die goed in Engels sê, ek hoop jylle verstaan Engels. Hy loop so vanmorgen. Maar die fondasie is gelê. Mense kan so verkeerde leringe begin aanhang, omdat daar soveel goed beskikbaar is. Die fondasie, 116 jaar. 113 jaar van ons eie gemeente, die eerste geregistreerde gebou, was die AGS Robertson gemeente van al die 1700 gemeentes wat in die kerk is. So ons is die heel eerste kerk in die AGS wat 'n gebou gehad het. Julle, dit moet ons iets sê. Dit het ons iets met die fondasie te doen. Nou, ek sê nou nie hierdie goed vir net nie, maar ek moet nou nog een opmerking maak. Ons ontdek 'n laptop gisteraand wat my terugvat na 'n baie groot aanmoediging om my lyf van 2006 terug te kry. Hou my dop. OK. Het is wonderlijke tyd gewees om te sien hoe gemaklik was maar gewees, reg? Toe ons deur het gaan, toe sien ek, byvoorbeeld, ek het dit op Facebook gesê, dat ek Mosambiek toe gegaan het in 2006. Dit was my tweede uitreik gewees na Mosambiek. Die pastoor wat in bewind was van die gemeente het my basies gedwing om te gaan. Nou, ek het al vir julle gesê, as daar nie wit lakens is, kan ek hier al wees nie. En ek sal settle vir polycotton, omdat jy hom nie gestryk kan kry nie. Maar ek gaan nie in 'n tent iewers op bo in Afrika bly om die Here se werk te doen nie. Ek voel dis 'n roeping en dis nie myne nie. Reg. Tweede keer wat ons gaan, nou kyk ek na die foto en nou sê ek, ja, Here, daar staan die troosmodel op die punt. Met sy sonbril, grys broek, fancy skoene en 'n mooi swart hempie aan. Lyk glad nie of ek in Afrika al pad is om vir die Here te werk. Maar dit was die fondasie vir waar die Here my vandag gebruik. Dat ek in Malawi betrokke kan wees, dat ek in Zambië en die DCR betrokke kan wees, dat ons oral pastore oplei en uitstuur. En as die Here wil, gaan ek weer die 16de Junie gaan. Om wat die Here voorsien het, is al die geld om die college klaar te maak. So ons gaan die gebou klaar bou.
Is dit nie? Ag julle kom aan en dankie en prys die Here. Dis die fondasie wat gelê was. Sonder dat ek dit besef het, was moeilik. Vandag wil ek gou begin om te sê, die God van Abraham, Isak en Jakob is die fondasie. Is nie die verlede nie. Die verlede bou geloof. Ons dink terug wat het gebeur. Of die verlede steel geloof betink. Dit maak ons hartseer of bly, dis 'n emosie. Maar die fondasie is die default. Dis waarheen ons terugbeweeg. Daarom sal jy selfs in die Nuwe Testament herhaaldelik sien dat hulle verwys na God as die God van Abraham, Isak en Jakob. Want dis die fondasie. Dis die default. So vandag wil ek vir julle, as iemand jou vra wie is God vir jou, moet jy ook aan met vrymoedigheid sê dis die God van Abraham, Isak en Jakob. Reg? Kom ons begin dan lees ons daar in Eksodus 3 vers 6 en dan gaan 15 en 16 moet lees. Hy sê verder sê hy en dis aan Moses, ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob. Toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. Hoor julle wat het die voorvaders van Moses vertel van wie God is? Die oomblik wat hulle sê, dit is ons God, die God van Abraham, Isak en Jakob, het hy bevrees geraak om God in die aangesig te kyk. So iewers was dit oorvertel gewees van hoe lyk God en wie is God. En dan gaan hy verder en hy sê, toe sê God verder vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Die Here, dan sê hy, die God van julle vaders, die God van Abraham, Isak en die God van Jakob, het my na julle toe gestuur, oor gou Moses. Dit is my naam vir ewig. Dis my naam vir ewig. Hoor gou wat sê hy verder. En dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. En dan sê hy, gaan versamel hulle, maak hulle by mekaar, en dan, die Here, die God van julle vaders, het aan my verskyn, die God van Abraham, Isak en Jakob, en hy het gesê, ek het die ag gegee. Nou, hoekom wil ek daai stuk bywees? Die beeld wat Moses van God het, is om bang te wees en terug te staan. Ewe skielik word Moses nader geroep, en hy word gestuur. Met dieselfde identiteit, maar iets word bygesê. Hy sê, sê vir die volk, ek het ag gegee op hulle swaar kry. Ewe skielik kom daar 'n ander dimensie aan die God van Abraham, Isak en Jakob. Want ek kan dink, die Israeliete in slawerny het gevoel dat God ver is. Ek ken ons in dit wat sê, dit voel soms of die Here te ver is. Ek het al by die ouwe thuis, en hulle altyd die ek moet omspeel op die orgel. Ek sê, sing maar, ek kom. Ek ken nie die lied, ek gaan maar net waar hulle sing. Maar ek het nie te ver is, het ek gekry altyd, ek kan hom onthou. Die Israeliete is in slawerny, hulle voel dat God is ver. Hy gee nie om nie, hy weet nie waar hier ons gaan nie. Dit is ons voorvaders God, en ons het nie 'n verhouding met hom nie. Wat sê God vir hulle? Ek het julle gesien. Ek het julle gehoor. Ek is 'n God wat naby aan julle wil kom. En die mooi ek is, dit is wie God is. So dan kom 'n ander dimensie, want sy gedenknaam, sy naam vir ewig sal wees die God van Abraham, Isak en Jakob. Nou vir wie is hierdie God? Matteus 22 vers 31 tot 32 sê, en wat die opstanding van die dode betref, het julle nie die woord gelees wat tot julle deur God gespreek is nie. Ek is die God van Abraham en die God van Isak en die God van Jakob. Julle gaan hierdie so mooi onthou. Ek gaan julle spook vanmiddag in die middag slaapie. Julle gaan dit God van Abraham, Isak en Jakob. God van Abraham. Hy sal so weer klink. Dan sê hy, God is nie 'n God van die dooies nie, maar hy is een God vir die lewendes. God is nie een God vir die dooies nie. Is dit nie interessant om te sê, Abraham is dood, Isak is dood, Jakob is dood, maar is hulle God, wat nou ook ons God is. Dan wil ek nou vir julle sê, dit is daardie God,
wat nog steeds dieselfde is. Hy vat 'n persoon en hy trek hulle nader. Hy sien jou, hy hoor jou en hy hou jou naby. Hy is nog dieselfde God vir ewig. So met ander woorde, hy het nou vir Abraham en Isak en Jakob se tyd is nou verby. Dis nou ons tyd. Dis nou ons tyd. En ons gaan dit nou lees. Wil eers lees in 1 Korintiërs 10. Hy sê, maar al hierdie dinge het julle oorgekom as voorbeelde en is opgeskryf as 'n waarskuwing aan ons op wie die einde van die eeue gekom het. Daarom wie meen dat hy staan moet oppas dat hy nie val nie. En geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie, maar God is getrou. En dan die skrif wat ons so goed ken, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek is. Besef jy God weet wat jou kapasiteit is? Dit breek my brein dat God dink dat iemand die kapasiteit het om hulle kind van hulle af weg te neem. Maar jy het die kapasiteit. God sien die kapasiteit in jou om 'n geliefde aan die dood af te staan, al is dit jou eggenoot. Jy het die kapasiteit. Jy het die kapasiteit om jou ma en jou pa aan die dood af te staan. Jy het die kapasiteit om deur 'n besigheid te gaan wat swaar kry, want jy gaan weer aan die ander kant uitkom. Job het ons geleer, jy het die kapasiteit dat as jy alles verloor. Want dis eintlik wat daar gesê was. Hierdie ou kan dit handle. Hy het alles verloor. So as jy vandag hier sit en oorweldig voel, wat dit met my gebeur ook baie keer, dan sê ek net, Here, hierdie is nie oor my kragte. Jy het my mos geleer om hiermee te deel. Ek moet nou teruggaan na alles wat ek geleer het tot hier toe. Want ek moet nou dit toepas in my lewe. Ek kan deel met wat op my tafel vir my uitgedeel is. Want dis binne my kragte. God gaan jou nie by jou krag versoek nie. En dis so mooi as hy sê, God is getrou. Dan sê Handelinge 15:14, so God van die lewendes, God van vandag. Hy sê Simeon het vertel hoe God in die begin uitgesien het om 'n volk uit die heidene vir sy naam aan te neem. Van die begin af was die droom dat almal God sal dien. Maar hy het een volk uitgekies vir 'n rede. Sodat hulle deur die res van die wêreld gesien kan word as dat die God van die Israeliete is die ware God. Jahweh. Reg? Vandag is hy steeds daardie God wat jou uitkies wanneer jy bekeer dat almal om jou sal sê die God van Karel is die ware God. Het jy dit? Dat iemand sal sê die God van Nkosi is die ware God. Jy moet so leef dat hy sê die God van Nico is die ware God. Wat gebeur? Hulle kyk na jou lewe. En hulle sê, kyk waar die Here is hulle. Maar hulle staan nog steeds. Want God is hulle ware God. Het iemand jou al ooit die vraag gevra, hoe doen jy dit? As jy gou jou hand op sê, ons moet ons 'n bietjie net laat. Want hulle sê, hoe doen jy dit? Ek hoor jou storie en ek is ellendig na dit. Hoe doen jy dit? Want my God is die God van Abraham, Isak en Jakob en vandag in niks. Dis my God. Hy sê verder, as ons lees in Romeine 2 vers 29, maar hy is 'n Jood wat dit in die verborgene is en die besnydenis is van die hart en die gees, nie na die letter nie. Sy lof is nie uit mense uit nie, maar uit God. Want hier kom almal tot bekering, Christene, word nou die heidene gebore, daar kom selfs Jode tot bekering, en hulle wil die wet toepas, van nou oor dit praat, en hulle sê, al die nuwe bekeerlinge moet besny word, en hier word deur hulle gedeel met hulle, dat het gaan nie meer oor daai besnydenis nie, het gaan nou oor die besnydenis van die hart, daar is iets anders op die tafel, want ewe skielik staan allemaal 'n kans, toe ek die woord bepeins, toe dink ek aan die Samaritaan, want ek hoor deesdae te veel dat mense sê iemand gaan hemel toe want hy was 'n goeie mens. Ek is jammer, goeie mense gaan hel toe ook.
Want meeste van die tyd dryf jou goedheid uit skuldgevoel. Jy is besig om armes te help, want jy het iets gesteel by die ryk is. Ja, ek speel. Moet nie my bel nie. Okay. As dit ware strek om aan, as dit nie is, dat dit net verby gaan. Jy kan goed wees vir wie jy wil. Jy kan kospakkies aanraai en geld gee soveel as wat jy wil. Jy kry nie 'n plek in die hemel. Is ek reg? Jy kan nie meer 'n plek in die hemel kry oor jou kerkverband nie. Jy kan nie plek in die hemel kry oor jou familienaam nie. Jammer, Robinson, jy kan nie plek kry in die hemel vir jou ouers se onthaalwe nie. Jy moet besny word in jou hart. Dis al. Daar's net een, want almal het nou 'n vrykans, die Samaritaan. Jesus het nie gesê die Samaritaan is gered nie. Hy het gesê 'n skande op julle ander, die Leviet, die Jood. 'N skande op julle dat 'n vreemdeling hierdie mens moes help. Dit red jou nie. Want die verbond word gesluit. En dis ons volgende punt. Die verbond kom deur die besnydenis. Nou wat is 'n verbond? Ek gaan eers vertel. Toe ek 10 jaar oud was, ek en my maatjie Benesterwet in Kosibaai, ons was vrygelaat vir dae lank. Ons het 'n rugsak gepak. Sy maal het nooit gevra waar is julle nie. Ons het daar in die bos gebly en in 'n boom geslaap en seekoeie gejaag. Hulle is nogal vinnig op land, I have to tell you. Ek het 'n bietjie gelag vir hulle en toe hardloop ek. Want hulle is vinnig. En in die 3 dae is ons nou so close. BFFs. Best friends forever. Hoe gaan ons dit sluit? 'N bloedverbond. En ons sny ons hande. En ons sluit 'n bloedverbond. Ek begin dink die kind het meer geweet as wat ek dink. Want ek het nooit eens aan gedink. Hy het die regterhand gevat, my regterhand gevat, gesny en ons het 'n bloedverbond gesluit. Op 19 gaan ek vir berading. As jy in die bediening gaan, moet jy deel dit gaan. En ek gaan toe na 'n vrou toe wat bevryding doen. En ons bid en ons bid. En ons bid en sy sê, is iets wat jou vashou. Ek sê, daar was nog nie 'n girl gewees nie, daar was nog niks gewees nie. Ek sê, dis dalk my ma. Want kyk, dit was my mamma se boy. Sy sê, sny die naalstring, jong, vreemde goed gedoen daai dag. Sy sê, is nog steeds 'n verbond. Sy sê vir my, op 10 het jy 'n bloedverbond gesluit met iemand. Tas hom in die gees op. Dis 'n verbond. Iets wat in die gees sluit. Kom ek gaan 'n skrif aanhaal wat ons maklik aanhaal, want dit wat in die hemel losgemaak word, is op aarde los, maar dit wat jy op aarde bind, is in die hemel gebind. Dis 'n verbond. So elke persoon, se kinders in die vertrek waarmee jy omgang gehad het, is jy verbind aan in die hemel. Elke persoon met wie jy 'n bloedverbond gesluit het, is in die hemel aangeteken. Maar die grootste verbond is dat jy besny is in jou hart en dat God sê, jy's myne. Amen. Dis die grootste verbond. Dis iets wat gebeur wanneer iemand hulle lewe aan mekaar beloof. Hoor julle? Dis daar by die troue wat hulle moes sê hulle wil rewind. Hulle wil sien hoe loop sy uit en nie in nie. Dis nou na 20 jaar, oké. Okay. Wanneer jy sê I do tot die dood ontskei. Dis die beeld in Efesiërs 5 dat daar's die bruidegom en daar's die bruid. En wanneer hy kom, dan moet ons gereed wees. Want tot die dood ontskei. Die dood is nie in die lewe nie. Die dood is vir ewig. So die verbond sluit jou met God. As ons kyk na die verbond, lees ek in Eksodus 19. Hy sê, as julle dan nou terdee na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom uit alle volke wees. Is dit nie mooi nie?
Jy is myne. Dis wat dit sê hierso. Jy is myne. As ons verder gaan, dan sê hy, want die hele aarde is myne en jy is myne. Almal het die kans om syne te word in die verbond. As ons lees in Eksodus 3 vers 6, dan sê hy verder, sê hy, ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. Want die verbond was gesluit en wanneer ek voor hierdie God kom, wat my ouers gesê het so groot is, en hy praat met my, hy roep my nader. Het jy al ooit gevoel, dat jy verdien nie God se goedheid nie? Mag ons, ek in my hand die hoogste opsteek. Ek onthou toe die Here vir ons, my hande was ver swanger gewees, en my kar, ek het dit al vertel, die kar breek, ek is in my praktiese jaar, daarby, Universiteit van Johannesburg, ons bly in bed al ek rij so in Nissan Sentra, hy staart net soos hy wil, en ek kom uit en hy wil weer nie staart nie. Jong, en ek skop hy kar so wil, en ek sê, Here, ek gee my hele lewe vir u, dan ek so sukkel. Ek sê, ek klim in die kar. Luister gaan. Klim in die kar, hy staart. Ek sê, prys die Here. Die Here is so groot. En ek klim op die highway en Miana bel my. Was hy al. Sy sê, hoorie, het iemand nou, ek kan onthou hoeveel was, was het 70.000 rand in my rekening en haar rekening in betaal en die verwysing sê use it for a new car. Toe voel ek soos Moses. Ek beloof vir julle, ek stop haar kar en ek is te bang om uit te klim. Vrees van God kom oor my. Dat ek gedink het, hoe durf jy 'n kar klim by God? Hoe durf jy sê, jy betaal een prijs, as hy sy lewe gegee het? Hoe durf jy aanspraak maak, en in plaas van hierdie vreugde, kom daar hierdie vrees van God oor my. En dit was Moses se oomblik, binne daai verbond, van God sien my, God hoor my, en hy is altyd daar. As ons kyk na die derde ding, gaan het oor God is steeds met ons. En sy beloftes kan nog steeds tot vervulling kom. Hy is 'n waarmaker van sy woord, en sy ja is sy ja, en sy nee is sy nee. Besef julle, dis die enigste konstante in ons lewe. Nie eers jou eie eggenoot is so betroubaar soos God nie. Mag ek dit sê? Want ons sê ons met hy keer jare bedoel ons nee. Jy wil net nie nou beklein nie. Sê maar ja is weg. En jy weet, nou gaan jy dit net nie dat gebeur nie. Daar is reg. God sê ja, sê ja. En sê nee, sê nee. Die God van Abraham en Isaac en Jakob is nie jou speelmaat nie. Is nie jou bel nie. Hy is 'n groot, almagtige God. En hy heers van voor hierdie skepping af. Maar so groot as wat hy is, stel hy belang in jou. In jou, in jou detail, in jou gedagtes, in jou straat. God sien jou, hy hoor jou. En wanneer daar beloftes kom, ek gaan hierdie verse oorslaan, ek het nou daar vers van Isaac, ek sal jou seën, ek sal jou nageslag vermeerder, soos ek vir jou pa gesê het, toe Abraham en Sarah se name van Sarai na Sarah toe verander het, en Abraham na Abraham toe verander het, die belofte. Die belofte van elke keer wat iemand jou naam sê, dan weet jy, ek het 'n verbond met jou gesluit. Ek het gesê, jou nageslag gaan soveel wees. Nou hoor gaan die praktikaliteit agter dit. Het God al vir jou 'n belofte gegee vir môre? Het hy vir mense 'n belofte gegee van besigheid? Nou gaan jy gou daar op jou bank app, net gaan kyk of hierdie belofte al gebeur. Is ons nie so nie? Ach, help my, anders voel ek so eensam. As iemand iets profeteer het oor jou, of God het 'n woord gegee, dan moet jy dadelik kyk, Here, het dit gebeur. En hoe langer dit vat,
hoe moeiliker raak het om vas te hou aan daai belofte. Hoe langer dit vat om in vervulling te kom, hoe moeiliker hou ons vas aan die belofte. Dis hoekom Abraham elke keer as sy naam gesê word, hy's net een, maar hy gaan baie word. Sarah, hy's net een Isak, maar hy gaan baie word. Die belofte van die naam. Jong, in die AGS kerk het vreemde goed gebeur. Mense het vir hulle nuwe name gekry. En spesiale name van die Here af. Gaan net terug en kyk na jou eie naam. Want die woord van die Here sê hy het jou in die moederskoot gevorm en hy ken jou by jou naam. En elke keer wat iemand dit sê, spreek hulle dit oor jou. Myne beteken protector of man. En dit is wat ek doen heel dag. En ek vat dit. En elke keer as iemand my roep, dan sê ek, Here, U het my aangestel. Dis wat dit beteken. Gaan kyk bietjie wat beteken jou naam. Daar's dalk 'n belofte wat jy nie van weet nie. Genesis 12, dan kom hy aan Abraham, toe nog Abraham en Sarah hier was. Dan kom daar 'n belofte van hulle moet nou uittrek en hulle gaan 'n baie spesifieke en spesiale plek kry. Jong, en daar staan Abraham en Lot, ek het julle mos al die storie vertel, en Abraham so nice is wat hy is, sê kies jy eerste. En Lot vat die mooi plat land. En hier's net 'n stuk wildernis. 'N Belofte kom na Abraham dat ek gaan hierdie land vir jou vrugbaar maak. Hierdie land gaan ontwikkel word. En mense gaan uit hierdie land uitleef. En dit was die land Kanaan gewees. OK. Ek wil ten slotte verwys na Galasiërs 4 vers 20 tot 24. Hy sê ek sou wens om nou by julle teenwoordig te wees en my stem te verander. Want ek is buite raad met julle. Hy het 'n ander woord gebruik wat met vol eindig vir julle. Dis 'n gemeente. En ek verstaan 100%. Kyk julle nou. Ek wil praat reguit hier by die kerk. Hy sê ek is raad op met julle. Ek weet nie meer wat om vir julle te sê. Maar wat sê? Hy sê julle wat onder die wet wil wees, is dit nie nog dieselfde nie. Hy sê sê vir my, luister julle nie na die wet nie, want daar is geskrywe dat Abraham twee seuns gehad het, een uit die slavin en een uit die vrye. Koppel julle nie ook die Israeliete aan die wet en die Jode nie? Hierdie skrif sê iets anders. Hy sê dat Ismael was uit die wet gebore en dat Isak uit die vrye gebore was. Hoekom? Want Isak was 'n belofte. Wanneer die belofte kom, is daar genade. Gee hom nou vas aan my. Want wanneer jy uit die vrye gebore is en jy's 'n belofte wat in vervulling kom, dan is daar vryheid. Kom ons praat gou oor jou besigheid. Wanneer daar 'n belofte in vervulling kom, wat jy van God af ontvang het, is jy onder die genade. Wat probeer jy sê? Is dit nie wanneer God onderneem dat ons baie vinnig teruggaan na die wet toe nie? Ons sê goed, ek leef nie reg nie. Ek verdien dit nie want my leefstyl is nie reg nie. Weet hoe skokkend is dit oor die groot hoop dat mense vir my sê hulle moet hulle lewe regkry om groot gedoop te word. Lees die Bybel. As jy bekeer, dis sonder die vlekies, dan word jy gedoop. Want dit was af en jy staan op 'n nuwe mens, sê Romeine 6. So wanneer die belofte in vervulling kom, kom dit vanuit die vrye en dan is jy onder die genade. Hy sê, maar die een uit die slavin is gebore na die vlees. Want hulle het hulle eie planne gemaak. Besigheidsouers moet baie mooi luister. Hy sê verder en die ander een is uit die vrye deur die belofte. Hoe hard moet ons werk om dit wat ons in die vlees gedoen het te onderhou? Kan ek gou? As jy ophou rook het,
Omdat jy oortuig is dat dit verkeerd is, maar jy doen dit in jou vlees, gaan jy daarmee stoei tot jy doodgaan. Jy gaan stoei daarmee. Jy gaan geleenthede skep daarvoor. Jy gaan in versoeking val vir dit. Maar wanneer die Here jou vrygemaak het, dan kan ek nou lag vir 'n roker. Oh, moenie nou met my rook nie. Ek raak naar. Vir 40 jaar het jy voor almal gerook. Hoor julle, as die Here jou vrymaak, uit vrye 'n vervulling van die belofte, dan is jy onder die genade. Ek wil vanmôre verder gaan met die woord wat in die worship uitgekom het. Wanneer jy ontvang wat God in sy belofte vir jou gesê het, bly onder die genade. Moenie dit 'n wet maak nie. Moet ook nie wetties oor dit raak nie, want die genade maak jou vry. Bly daar by God. Bly naby hom. Sodat jy die belofte kan sien in vervulling kom. Saam met dit kom 'n waarskuwing. Daar's twee verbonde. Een is in die vlees en een is in die gees. Staan daar, jy kan gaan lees. Ek sê daar aan die einde. Een is in die vlees, een is in die gees. Ek vra vandag, en dis waarmee ek wil afsluit, om in verhouding met die God van Abraham en Isaac en Jakob te staan, om sy beloftes te beleef, moet jy onder die stam van Isaac inkom, wat uit die vrye genade gebore is, wat 'n belofte is wat in vervulling gekom het. Lê asseblief af die vleeslike verbond wat jy gesluit het met 'n kerk, met 'n denominasie, met 'n prediker, met wat ook al jy doen, omdat jy dink dis die regte ding om te doen, lê dit af. En kom terug by jou verbond met God, onder Isaac, 'n belofte wat in vervulling gekom het. Die genade van God wat jou deel geword het. Want sien jy, as jy die vlees wil volg, dan sê die woord, moet jy die hele wet onderhou. So moet asseblief nie na my toe kom met 'n gedeeltelike wet. En nou begin jy met Joodse goed. Ek sê jammer. En wanneer jy met hierdie Joodse goed begin, dan wil jy net doen wat vir jou lekker is. En jy wil net doen wat jou laat goed voel. En jy wil net doen wat jou laat goed lyk. Lê dit af. Kom onder die genade. Kom onder die belofte. Kom in daai puur, gewone, eenvoudige verhouding met God onder sy genade en sien hoe die beloftes in jou lewe tot vervulling kom. Ek wil afsluit met die sinnetjie wat sê: wanneer jy in jou vlees 'n verbond met God sluit en met jou eie werke, jou besigheid of jou lewe wil lei, dan moet die eer jou toe. Want ek is 'n goeie mens, daarom het God my geseën met wat ek het en God vertrou my met wat ek voorgewerk het, vergeer hom van. Onder die genade doen God wat hy wil. En dan sê ek altyd, en hy doen 'n baie beter job as ons. Los jou vlees, los jou eie werke. Jy is nie perfek nie, ek jammer. Ek ook nie. Dis hoekom ek maar onder die genade beweeg. En Paulus sê, moenie die genade gebruik as 'n vryheid om 'n sondige lewe te aanhou leef nie. Maar bly naby aan God en die res val net af. En jy kom vry. Die God van Abraham, Isaac en Jakob het 'n verbond gesluit in die gees met ons. Ons 'n kans gegee wat 'n nuwe Jood is om in hierdie verhouding met hom te staan. Mag die beeld van hom verander oor die volgende 2 weke as ons volgende week praat oor Isaac en Jakob se lewe en hoe lyk God binne hulle wêreld.